En mag je op het aanzien, hè? Nee, jy mag nie. Dit is vir YouTube. Nee, dit is nie vir YouTube nie. Stop. Kou Frans. Ruben, staan hier die kant. Wat? Wat is dit? Mag niet op Ernie. Nee, mag nie ophou nie. Frans, asseblief, ou. Mag nie ophou nie. Mag nie ophou nie, ou. Asseblief. Vra mooi. Wag. Sentie, ek doen op jou.